colors on there right now. Okay. So I'm excited with one beach tree. Weet jy, maar sy gaan nou onder die stomp in dak en dan gaan hy nie kan saam nie. Ja, ek denk sy dit strategies, sy gaan wel so afstap. Ja. Weet jy, maar hy toch wel so, hier is so moose ding. Het hy a wang? Ja, hy is... For real, dit? Ja, nee, dit Of obviously moet hy a wang, hey, man. Ja. Nee, dit is huge. Well done, Scully. Die ou is definitief geseen. As hy, nou dit val op die upground, die high ground. Hulle worry die nou, geen decency in die kaap spul nie nou. Ek denk die vroukie friek seker uit en die mannetjie is net soos weet jy wat, ek gee nie om of mense kyk nie ek. Hoor jy maar...